Hallo, welkom hier so by Farmbook. Okay, ons is hier so by Balfour Hooidag. Saam met Massey Ferguson. Ek het vir hy nie, ek gaan ons vertel hier wat gaan môre gebeur die 16e Januarie. Hulle het 'n hele demo dag hier so van al die verskillende toerusting. So kom ons hoor wat behels hierdie dag alles. En hoe lyk die dinge? Goeiemôre Andre. Dit gaan baie goed hier so, ons is baie opgebonde. Ons is hier so by die Hooidag wat Grynings Balfour Boerevereniging vir ons gereël het. Dit is basies tussen Devon en Balfour, oorkant die Afgri banke. Sêge 'n bietjie vir my nou, wat gaan alles hier gebeur? Dit is nou môre, wat is die doel van die dag en wat is julle deelname hier so? Andre, ja, ons het die Massey Ferguson hooireeks hierso, maar waar ook al die ander verskaffers al hulle produkte kom bekendstel. Ons is baie opgewonde want Massey Ferguson het hulle nuwe ronde baler hierso wat ons oor baie opgewonde en trots is en dan ook van hulle topgehalte groter platsnymasjiene. Maar soos ek dit nou reg verstaan, klim julle nou pensepotjies in die hooibedryf en julle wil nou van sny bal die hele lot, julle wil die bedryf basically oorvat, as ek reg? Andre, yes, ek is baie aggressief op hierdie stadium in die hooibedryf. Dit is hoekom hulle vir ons 'n ordentlike goeie kwaliteit baler gekry het en dieselfde met die snymasjiene. So ons is baie opgewonde om saam met hulle hier pad vorentoe te vat. Baie dankie. Hey, is hier nie so Balfour Hooidag, so ek wil sien Massey Ferguson. So kom geniet die dag môre saam met ons almal hier so by Balfour of hier tussen Balfour en Devon. Regtig julle kan sien hoeveel verskillende tipe toerusting is hierso die hele lot en kom maak 'n draai by die Massey stand. Hulle is hier met hulle hele nuwe reeks van snymasjiene, daarso te tedder. So ja, kom maak 'n draai. Die hekke van 10:00 môreoggend af wat die goeders regtig aan die gang gaan. Die ouens is al van vroeër af hierso. En dan kyk ons sit sommer die location ook hierso op. So, ons sien julle môre. Groete.